Maandag en welkom by Klets Kompas. Maandag selfs ons deesdae en meer besonderhede oor die naweek se sport. Andrew Poman en Tielman van Lille wat 'n bietjie later in die program by ons gaan aansluit. Bly ook ingeskakel want later in vandag se program kan jy ook uitvind presies hoe Windhoek Express se nuwe toekennings vir plaaslike ondernemings gaan werk. Ons is nou terug. Attention kids, we have some exciting news for you. We are back and this year we are planning on going big. So listen up. If you are in grade 3, grade 2, grade 1 or pre-primary, we are bringing your free school workbooks to you soon. This is all you need to know about where you can find your books. Books will be available for free in Republikein street sale newspapers and all Namibian Sun newspapers. And for all pre-primary kids out there, your books will be delivered to your school in all 14 regions of Namibia. And there's more. Pre-primary books will also be printed in 9 different languages. Check out when your book will be available from the schedule right here. That's not all. Our free online school is there to help you along the way with video lessons and more books to download. You can also follow along on NTV every Monday to Friday from 9:30 to 11:30 for your daily online school lesson. We thank all our sponsors who are helping to build a brighter future for Namibia. Contact us at info@acdtrust.com and follow us on Instagram. Kom aan, Christine Kreer. Dankie, Dani. Dit is maandag, dit is die 29ste, verskoning April 2024. Ons loer na Republikeinse voorblad. Nou, klomp besonderhede dan daar oor die 400 kilovolt kraglyn tussen Oshiwarongo en Windhoek is omtrent al 'n jaar terug voltooi, amptelik nou deur die minister ingewy, ook die twee lyne. Dit is na Ketmanshoop toe en dan tussen Namibië en die Noord-Kaap wat steeds in aanbou is. Foto daar van die week. Kan jy my daai liedjie vir ons sing, my hartjie, my liefie? Ek moet eerder nie sing nie. Die mense wil nie dit hoor nie. Ek is seker Christine het 'n mooi sangstem. Honderde bring eerbetoon. Ja, dit is die groot begrafnis op Rebel. Dit is egter nou uitgestel. Ja, die die ma en vrou van die oorledenes het Saterdag ineengestort wat 100% verstaanbaar is. Dis moeilik genoeg om een persoon te groet en om 3 mense van jou gesin te moet groet, dink ek, moet vreeslik oorweldigend wees. En dis dan nou uitgestel totdat sy weer ten volle kon herstel. Maar ja, definitief 'n baie groot tragedie en ek dink die hele dorp daar wat nou rou vir hierdie verlies. Ons blaai na bladsy 3 toe ook nou. Ek dink 'n mens kan baie lank gesels oor hierdie storie. Lank ook in Brittanje al die wetmakers eintlik wat kopkrap oor wetgewing oor hoe hulle dan mense wat in Brittanje aankom, onwettige immigrante en dan daar wil woon, hoe om hulle na 'n ander land toe te stuur, spesifiek Rwanda. Daai wetgewing is nou daai kant deurgesit. Maar dit het ook nou aan die lig gekom dat Namibië een van die lande is wat ook genader is om sulke persone in te neem in die regering wat volgens ons susterskoerant die Namibian Sun eenvoudig ronduit nee gesê het. Ek dink hierdie is 'n probleem wat in die toekoms al hoe groter gaan word. Ek dink net daar is so baie mense en ons het nie plek vir almal nie. Ek stem saam met die besluit wat hulle geneem het. Ek dink Namibië, ons het meer spasie, maar ons het ook baie mense wat klaar sukkel met behuising en krag en water. En dan buiten vir daai kwessies, ons het ander Afrika lande wat ook baie sukkel, wat ook probleme het in hulle eie lande en na ander lande wil gaan. Ek dink daar's mense nader om te help as mense van daar. En juist volgens ons beleid ook, ek meen die Osiri vlugtelingkamp, die hele beginsel is dat daai kamp toegemaak moet word. So die hele benadering van die hele wêreld is dat vlugtelinge teruggestuur moet word na die lande waarvandaan hulle oorspronklik kom. En nou word daar versoek van Afrika om
mense, met ander woorde, selfs van ander lande, so ons moet nou mense uit die Midde-Ooste byvoorbeeld, moet ons akkommodeer. 'N plek gee, ja, en dit is maar baie kontroversieel, want hierdie mense moet kan bydra tot, ek bedoel, as jy soveel onwettige immigrante het, dan lei jou ekonomie daaronder. So dit moet goed bestuur word, maar ek verstaan ook dat daar baie mense is wat voel hulle kan nie in hulle eie lande bly nie as gevolg van oorlog of enige ander ding. So mense moet mooi kyk ook na wat die redes is vir hierdie mense, want baie ander wil net ander werk kry. So 'n paar kwessies is meer ernstig as ander. Wat die Britte sê is, ons betaal julle om hierdie mense te vat. So die ding is, met ander woorde, hulle betaal Rwanda, X bedrag. Maar, 'n groot bedrag. Ja, maar ek dink nie dit moet dit 'n verskil maak. Nee. Moet ons die mense vat as hulle ons genoeg betaal daarvoor? Ja, die geld kan gebruik word. Ek verstaan ook hoekom mense dalk sal ingee daarvoor. Brittanje wat sit met, hulle het nie genoeg plek nie, maar hulle het genoeg geld. So ons het weer genoeg plek, maar nie noodwendig genoeg geld nie. Dis nou die duivels advokaat wat ek daar probeer speel het vir 'n oomblik, want selfs al ontvang jy die geld, wat kan jy eintlik daarmee doen? Dan moet jy die mense eintlik nou maar net onderhou. So ja, ek stem saam, Christine, is 'n groot omstrede kwessie. Dankie vir jou insette en sterkte vir die res van die week. Dankie, Dani. Bly ingeskakel, ons loer na die spotprent en net daarna kom die weer soos gewoonlik. Wat sê die weerprofete oor die laaste dag van April in die jaar 2024? Hier is die minimum en maximum temperature in Namibië se hoofsentra. Katima Mulilo, ons begin in die noordooste daar vandag 14 grade, die minimum vannag met 'n maximum van 31 grade Celsius. Op Oshakati 17, maximum daar 33, so ook op Enhana en Ruakana soume bietjie koeler op 30 grade Celsius. Maruru 17, 31, Windhoek 14 grade, vannag met 'n maximum van 28 grade, 29 op Gwabes in die ooste. Aan die kus, Swakopmund 15 met 'n maximum van 18 grade, warmer op Henties Bay 24, so ook op Walvis Bay 27 grade die maximum, Mariental 21 met 'n maximum van 32, Ketmanshoop 23 en 33, en dan op Bloedrits 18 met 'n maksimum van 28 grade. Neopaints has established a 67-year Namibian legacy, creating personalized paint solutions that blend quality and innovation for the Namibian people. We pride ourselves in being a 100% Namibian-owned company, investing in our country and our people by employing and empowering true Namibians. With every brushstroke, Neo Paints commits to our quality guarantee and always delivering a coat of excellence. At Neo Paints, we always stay true to our country. We are as Namibian as you. So kykers, ons is verskriklik opgewonde oor hierdie nuwe kompetisie, veral omdat dit Windhoek Express gebaseer is. So dit beteken dat ons op hierdie stadium gaan fokus op mense in Windhoek en die besighede in Windhoek, maar natuurlik kan enige iemand landwyd stem en dit gaan daaroor dat jy moet stem en nomineer vir jou gunsteling eetplek, jou gunsteling kuierplek, enigiets wat vir jou absoluut die beste is. Daar is 10 kategorieë, elkeen met 10 subkategorieë en jy kan wen.
En dan natuurlijk die synergie van God speel een grote rol. Vertel voor ons bietjie hoe moet ons deelneem? Ja, met een groot project soos hierdie probeer jy dit so makkelijk as moontlik maak vir iemand. Natuurlijk met ons Synergy chatbot is so makkelijk soos om die nummer te sê. Hierso kan jy sien dat die nummer 085-785-6231 is. Jy sê hom op jou phone soos jy enige ander nummer sal sê. En dan daarna dan kies jy net #061express, WhatsApp hy, 061 Express naar die nummer toe en dan het jy toegang tot al die kategorieën waarvan jy kan kies. So ons het gedink, ons begin in Windhoek, dis die beste plek om te begin. Daar is soveel besigheidsgeleenthede wat genoem word, deeltyd, en ek dink daar is soveel besighede wat nie die erkenning kry, dat hulle miskien die beste, of hulle die beste pizza maak, of hulle die beste hamburger verkoop, die beste cocktails, happy hour en die type goedjies het nie. So, dis vir ons een voorreg om hulle op die kaart te sit, vir die mense in Windhoek, en natuurlijk mense wat Windhoek besoek, weet wie die beste van die beste is. En ons gee die lesers, die luisteraars van NTV, NDR, die besoeke van al die mense wat gedurende die plekke besoek, een kans om hulle te nomineer. Jorien, wat is van die kategorieën? En jy het al een paar genoemd. Oké, soos ek gesê het, ek het ook al besef, Windhoekers hou van kuier. Of het nou een drankie drinke, of een lekker burger, Henny gebruik graag daai voorbeeld van waar is jou favorite burger, maar die kategorieën is om te eet, om te drink. Voor ons vrouwens, wat is lekker, wat is een heerlijke spa day vir jou, wat is die beste plek om vir een massering toe te gaan, waar kan jy lekker uitspan terwyl hulle jou hare doen, al die type goed, so daar is letterlik, daar is een kategorie vir ieder en elk, en dit gaan baie opwindend wees om te sien wat kom alles hier uit. Ons focus ook dan natuurlijk vooral op die klein oukies, die klein oukies wat nie altyd die geleentheid het om groot te adverteer nie. Hierdie is die gulde geleentheid om jouself te bemark, want jy kan jouself ons nou nomineer ook en dan begin jy campaign onder jou vriende en familie en die ouwens wat na jou toe kom en lekker by jou eet, lekker by jou kuier, lekker jou naals by hulle laat doen. Dis nou jou tyd. So vir die vrouwens is dit belangrik om die goeikies te kry wat Jorien genoem het, maar vir die mans is daar soos die beste paneelklopper. Jy weet die klank voordele wat jy kan kry vir jou motor. Natuurlijk die beste nieuwe motorhandelaar, die beste tweedehandse motorhandelaar en natuurlijk in die bankwese wie die beste bank is. So ek dink onder die top presteerders in die besigheidsgemeenskap, of dit nou klein of groot is, daar is competitie vir allemaal. En ek bedoel, soos hierdie proces aangaan wat ons nou mense kry om te nomineer, is daar dan nou die finale waar mense kry om te stem vir die beste van die beste. So ek dink, dit is baie belangrik vir hierdie besigheidsgemeenskap om hierdie guldige geleentheid op te skerp en dan natuurlijk hulle fans te kry om vir hulle te stem. En dan is ons baie opgewonde dat dit Windhoek Express-based is. Soos ek vroeger by die bekendstelling gesê, ons het meer as 28.000 followers, as jy dit nou so kan stel, en ons wil by hulle begin, maar natuurlijk as groep het NMA een massieve klomp followers. So asseblief, ouwens, vrouwens, kinders, gaan stem, daar selfs een kategorie vir skole. Hartlik welkom by ons sportgeselsie hier op die maandag oor die naweek wat verby is, kyk ons saam met, ek is Andrew Poelman saam met my collega Tielman van Lille. So Tielman, jy was saterdag daar by die atletiekbaan by die Onafhanklikheidsstadion, atletiek Namibia se senior nationale kampioenskap. Natuurlik Christine Boma en Christine Boma, een van die mense vir wie allemaal natuurlik graag weer in aksie wil sien na die tyd wat sy nou moes aflê. So wat was jou indrukke van wat jy van haar beleef het die naweek? Dag sê kijkers, Andrew, wat ek van Christine gesien het is in vergelijking waar twee naweek, week voor dit, wat sy agste gekom het in 12 punt, amper 13 sekondes in Nairobi, het sy vrydag die 200 meter semifinaal gehardloop en sy het die tweede vinnigste tyd in haar uitdin opgestel. En in die 200 het sy krane oopgedraai en natuurlijk die gouden medaille gewen.
in die 100 meter het sy eintlik vir my beter gedoen. Sy het die wind was natuurlik weer besig geweest. Kyk, die wind was nou baie asprissig geweest as jy dit so kan sê. Sy die 100 meter finaal het sy in 11.62 gewen en die Aiden in 11.82. Maar opnuut was die wind weer 4 meter per seconde van agteraf. Nou die wind word gemeet die oomblik is die voorste atleet deur die wendpaal gaan. Dan word dit gemeet. So hoe korrek dit is, wie weet ons nie. Maar ek dink dit gaan 'n rukkie vat. Christine is op pad terug. Sy werk hard. Beskeie soos altyd. En ek dink ons moet haar ondersteun en dop hou. Ja, Ndawana Itemo wat ons al gesien het op die skerm wat tweede was. Ja. Die video wat ons gesien het is ook een wat jy geneem het en dan natuurlik as ons gou kan wys die 100 meter vir mans wat natuurlik 'n groot hoogtepunt was onder omstandighede ja. Gilbert Hainuka wat die 100 meter in 9.86 sekondes gewen het. So eintlik die eerste keer sedert Frank Frederiks in 2002 het hy in Windhoek 9.92 gehardloop. Die wind wat Saterdag nou te sterk was om erken te word as 'n rekord, maar dink jy hy het 'n kans om miskien vir die Olimpiese Spele of 'n groot goeie soos dit te kwalifiseer? Andrew, kyk, hy het in die semifinale met die wind 2.2 ver agteraf het hy 10.15 aangeteken. En in die finaal nou daai 9.88 word gewoonlik met so 0.00 wat na 86 was het afgebring. Die wind was 4.9 meter per sekonde ver agteraf. Maar as jy nou kyk, die ander 7 atlete het gemiddeld 0.12 sekondes vinniger gehardloop in die finaal as in die semifinaal. Gilbert het 0.29 sekondes vinniger gehardloop. So ek dink kyk dis met dit het hy Frenkie se ewe rekord geëwenaar. Maar dit word nie erken dat hy dit geëwenaar. Dit is wel 'n amptelike uitslag. Maar ek dink sy tyd was soos 10 dood of dalk 9.99 wat ongelukkig vir Gilbert is dit nou nie herken nie. En gaan jy vir ons iets vra of sê oor Magano Nasep? Ja. So een van die atlete wat dan nou Saterdag 'n kwalifiserende merk behaal het vir ek dink 2020 wêreldkampioenskappe in Peru Lima Peru in Augustus maand ja. Ja, Magano se onder 19 atleet. So net om mee te begin, sy 10.47 uitdin in die 100 meter was klaar 'n goeie enetjie gewees. En in die 200 het hy 20.65 geklok dink ek. Ek het nie daai tyd hier by my 20.95 dink ek het ons gehoorig in ons koerant. Ek kan nou nie so ver terug onthou nie en dinge tel teen by, maar in elk geval Henk Botha se afrigter sê dit is 'n wêreldklas tyd vir 'n onder 19 atleet. En hy's nou die enigste onder 19 atleet wat nou gekwalifiseer het wel vir Lima. So daar is nog byeenkomste oor. Ek weet nie wat Henk Botha se planne is. Nou daar's Magano in die 200 meter het hy tweede gekom. Hy's heel links in die middel is Gilbert Hainuka en regs is Elvis Gasep, ja, wat die 400 meter gewen het in 45.95 sekondes. Ja, so ook nie sleg nie. Ek dink daar was so 3 nasionale rekords dan Konrad Keen een van hulle. Ja. In die gewigstoot ja. 17.54 wat hy die gewig laat land het daaroor. So baie goeie vertoning van hom ook om dan daai rekord wat lank baie jare gestaan het dan nou uit te vee en alleen agter sy naam te skryf. Ja, daai 17.10 van Derek Wiggle was het hy eers na 2.9 verbeter 17.29 en sy laaste stoot het hy hom lekker gedruk daarna 17.54 toe. So dit was 'n goeie enig gewees. Ons beweeg gaan aan dan na die Namibia Premierliga geborg deur Deb Marine. Ons praat natuurlik sokker. So die laaste naweek van die seisoen en dit was African Stars wat daar fees gevier het. Hulle het Saterdag aand met 2-0 gewen in die Onafhanklikheidsstadion
teen Orlando Pirates. Orlando Pirates, een van die drie spanne wat dan gerelegeer word af na die eerste liga toe, saam met Life Fighters wat ook gerelegeer word en ook Oka Carrara Young Warriors daar van Grootfontein se se wêreld af. Ja, so ons kollega Brian Munango wat daar so was om van hierdie tonele vir ons vas te vang. So African Stars wat natuurlik baie fees gevier het met hulle ondersteuners, ook die volgende dag 'n parade deur die stad gehad het en ook ja, goeie prysgeld gewen het. Maar Andrew, net so vinnig van my kant af, Starlal soos African Stars by hulle ondersteuners bekend is. Jy weet, dis 'n bewys van 'n klap met 'n baie lang trotse geskiedenis. Hulle huiswerk is in orde, daar is nie binnengevegte en agteraf politiekie as ons nou kyk na waar die arme span van Black Africa is. En ons, dit is binnengevegte, politiek en daai tipe van goeders. Ons sien daar die wencheck wat hulle daar ontvang het, 850.000 Namibiese dollar as die wenprys. Dan ook die span wat tweede geëindig het op die liga, FC Ongos, hulle het 420.000 Namibiese dollar ontvang. Die span wat derde was in hulle eerste seisoen in die Premier Liga, Kommas Nampol, ook in stadiums die voortou geneem het. Hulle was, die drie spanne was natuurlik so naby aan mekaar heeltyd. Hulle het met R300.000 weggestap en dan UNAM wat die seisoen in die vierde posisie afsluit, hulle kry $230.000. Ons beweeg gou aan na die rugby toe, klap rugby. Ons het natuurlik Saterdag die wedstryd daar by United uitgesaai. Regstreeks die derby tussen United en Wanderers. Wanderers wat dan net soos laas jaar gewen het met 31 punte teenoor 15. Ons kan nou miskien 'n bietjie kyk na van die hoogtepunte van daai wedstryd. Ja, so Wanderers wat rustig reeds met 26-10 voorgeloop het op pad om die wedstryd te wen. So ja, Wanderers het natuurlik 'n sterbelaide span het met Andre van der Berg op loskakel, Johan Duisel op die buitesenter wat 'n groot verskil maak. En hoewel United verlede jaar die liga gewen het, was hulle maar heeltyd onder druk of hulle het ja, toe Wanderers eers begin oorneem het. Ja, so hierso het ons gesien 'n skoppie wat daar reg gewip het van Henrico van Sail en hy het vir Janu Otto die stit gevind aan die binnekant en hy het sy aangee daar weggekry na Elof Du Plessis die haker toe. En so Elof is maar altyd 'n staatmaker, Andrew. Ja, en kykers, hierdie jaar was die derby natuurlik daar by United in Olympia. Soos hulle mos nou maar elke jaar omruil. Goeie wedstryd gewees, Andrew. Ja, nee, dit was 'n heel aanskoulike wedstryd gewees en 'n goeie gees gespeel. In die ander wedstryde was dit op Grootfontein Kudus wat daar gaan speel het. Kudus wat daar so natuurlik 'n strawwe mededinging tussen hierdie twee klubs en is Kudus wat daar gewen het met 27-26 om ook 'n bietjie op te skuif op die liga. En dan Reebok het ook hulle tuiswedstryd gewen teen Western Suburbs met 40-19. So as ons kyk daar na die puntelys, soos dit lyk op die oomblik, die groot ding wat ek miskien nou kyk na is ons nog maar nog vroeg in die seisoen. So miskien net die gaping tussen die top 4 en dan die res. So Reebok wat dan so op hierdie stadium so 5 liga punte agter is, United wat nog net 7 liga punte het, so as hulle in die top 5 wil, of top 4 wil eindig vir die semifinaal, sal hulle 'n bietjie moet opskuif. OK, so dan was daar natuurlik ook die naweek groot boks gewees. Ons kollega Brian Munango wat ook daar was, in die hoofgeveg was dit Philippus Ngitumbwa wat teen Dikang Wang van China geboks het. Baie goeie 12 rondes. Nie een van die twee is plat geslaan in enige stadium nie, maar hulle het mekaar getref. Aan beide kante toe. Partykeer 'n man wat daar so in die hoek gevang word en dan sy kop wat so 'n bietjie rondgevoeter word. Maar uiteindelik was dit toe Ngitumbwa die Namibier wat gewen het met 116-112 op al drie die tellinghouers se kaarte. En dit is vroeër in die aand was dit ook Jeremiah Nakatila wat teen 'n Zimbabwe se opponent, baie moeilike naam. Maar anyway, die man het vir 10 rondes by mekaar op sy voete gebly
na Katila kon hom nie uitslaan nie, maar baie oortuigend al die rondes wat basies aan na Katila toegeken is. Endrom net so vinnig oor die hoofgeveg. Dis een van die min kere wat 'n ordentlike teenstander ingevoer word vir die van die buiteland of vir 'n dis nie kanonvoer soos baie kere maar die geval is nie. Jy weet die ou dag hoekom maar net om sy checkie te kom haal, jy weet. Ja. Maar nee, goed vir ons boks. Lekker. Ja, so wees. ons tyd dan nou eers verstreke vir vandag en ja, so ons maak 'n volgende keer maak ons weer so. Welcome to What's Cooking where culinary passion meets expert insights. Somebody must really want to cook and want to cook good food. Immerse yourself in the bustling world of professional kitchens as top chefs create mouthwatering dishes. Join us for in-depth interviews as a host explores the experiences and expertise of our guest chefs. Don't miss out. Tune in to What's Cooking on NTV every Friday at 2100 hours and let the culinary adventure begin. Dankie vir die saamkuier, sluit môre weer by ons aan, dan maak ons nog 'n slag so.